Volg vir Jesus uit die Kleuterkerk doen boekereeks. Hallo maats, het jy geweet dat Jesus vir ons 'n baie belangrike werk gegee het? Ek en jy moet Jesus se disippels wees. Ons moet ligdraers wees. Al is Jesus nie meer hier op aarde nie en al kan ons nie met ons voete agter hom aanloop nie, kan ons steeds sy disippels wees. Jy mag dalk dink jy is nog 'n kind en te jonk om 'n verskil te maak, maar dit is nie waar nie. Ons is Jesus se disippels wanneer ons doen wat hy in die Bybel van ons vra. Ons kan ons ore gebruik om te luister wat Jesus vir ons in die Bybel sê. Ons oë kan alles sien wat hy gemaak het. Ons monde kan sing en van Jesus vertel. Ons hande kan help waar ons sien iemand het hulp nodig. Ons kan ons knieë buig wanneer ons bid en ons voete kan loop waarheen Jesus sê ons moet. Wat sê die Bybel? In Jesaja 6 vers 8 lees ons: Toe hoor ek die Here praat. Hy het gevra: Vir wie sal ek stuur? Wie sal vir ons 'n boodskap bring na die mense van Juda toe? Ek het gesê: Hier is ek, stuur my. Is jou hartjie gewillig om te doen wat Jesus van jou vra? Wil jy ook Jesus se disipel en ligdraer wees? Steek dan jou hand op en sê: Hier is ek, Here, stuur my. Ek sal gaan. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U in die Bybel vir my van die liefde leer. Help my om te leef soos U van my vra. Stuur my U kind om 'n ligdraer te wees en te gaan vertel hoe wonderlik U is. Ons bid dat die tyd moet kom wanneer almal sal weet U is koning. Amen. Dankie dat jy in Ligland kom kuier het en saam met ons ligdraers vir Jesus is.